Shabbat shalom, hiermee 'n woord van bemoediging. Waarom aanbid en dien jy, Abba Vader? Waarom aanbid en dien jy, Abba Vader? In Johannes 6 vers 5 tot 12 staan toe Yeshua sy oë opslaan, sien hy dat 'n groot menigte na hom kom. En hy sê vir Filippus, waar vandaan sal ons brood koop sodat hierdie mense kan eet? Maar hy het dit gesê om hom op die proef te stel, want hy self geweet wat hy wou doen. En Filippus antwoord Yeshua, brood vir 200 pennings sal nie genoeg wees vir hulle, sodat elkeen vir hulle 'n stukkie kan kry nie. Nou dink gou vir 'n oomblik, jy is Filippus. Ek meen, hier vergader duisende mense almal by Yeshua en hy sê vir Filippus of vir jou, waarvandaan sal ons brood koop sodat hierdie mense kan eet? Net so kind van Abba, wat lyk vir jou onmoontlik vandag? Staar jy jou nie dalk ook vas soos Filippus aan die onmoontlike nie? Want by Abba is niks onmoontlik nie. Maar die woord sê, Yeshua het vir Filippus beproef. Want toch het Yeshua geweet, ek meen hy is die Alfa en Omega. Hy het geweet waar die kos vandaan sou kom. Maar soos ek ook maak Filippus eers gou sommetjies in die natuurlike en sê nogal, al het ons 200 pennings, sal dit nie genoeg wees nie. Filippus het ook nog nie eens gesê, maar dis nou as die naaste spar of die hoofs voorraad het nie, en of hulle gaan kan aflewer nie. Jy sien, hoekom as Abba Vader vir ons iets sê, dan kan ons so vinnig die berekeninge doen om te bewys dat dit is feitelik onmoontlik? Wel, dit is vir ons as mens, maar vir Abba Vader is niks onmoontlik nie. Kan ek jou vandag uitdaag? Skop die mure van vrees in jou lewe plat. Kom uit die gemaksone, uit die comfort zone uit. Wees bemoedig, skop die mure van vrees in jou lewe plat. Abba Vader se droom vir jou lewe lê en wag. In Johannes 6 vers 8 tot 9 staan verder, een van Yeshua se disippels Andreas, Simon Petrus se broer, sê vir hom, hier is 'n seentjie wat 5 garsbrode en 2 visse het, maar wat is dit vir so baie mense? Nou, hierdie seentjie se mamma het vir hom 2 visse en 5 broodjies ingepak. As hy dit gou eet, is hy nie honger nie, maar vir Yeshua bring die seentjie sy alles. Dis mos nou geloof van 'n kind. Hy gee vir Yeshua sy alles. Sonder dat hierdie seentjie homself bekommer oor môre, oor ninne, oor sy honger, kom gee hy alles wat hy het vir Yeshua. Andreas sê vir Yeshua, hier is die seentjie se 5 brode en 2 visse, maar wat is dit vir so baie mense? Is ons nie net ook so baie daar nie? Dis van, ek sal my alles gee, maar wat gaan my bietjie nou eint, wat gaan hierdie bietjie nou my bietjie nou eintlik beteken? Kind van Abba, as jy jou alles vir Yeshua gee, maak nie saak hoe klein dit is nie, sorg hy nie net vir jou nie, maar vir duisende ander ook. So, kan ons vandag ons alles in Yeshua se hande sit en sê, Yeshua, hier is ek. Hier is wat ek het. Ek gee my alles vir u. En dan gaan die vers verder, die gedeelte verder, in vers 10, en Yeshua sê, laat die mense gaan sit onder, en daar was baie gras op die plek, en man het toe gaan sit omtrent 5000 in getal. En Yeshua het die brood geneem, nadat hy gedank het, deel hy dit uit aan die disippels en die disippels aan die wat daar sit, so ook aan, van die visse soveel as hulle wou hê. En nadat hulle versadig was, sê vir sy disippels, maak die brokstukke bymekaar wat oorgeskiet het, sodat daar niks verlore gaan nie. Hulle maak toe bymekaar en het 12 mandjies gevul met brokstukke van die 5 garsbrode wat oorgeskiet het wat hy geëet het. En toe die mense dan die teken sien wat Yeshua gedoen het, sê hulle, hy is waarlik die profeet wat in die wêreld sou kom. En toe Yeshua merk dat hulle wou kom en hom met geweld neem en hom koning te maak, het hy weer weggegaan na die berg, hy alleen. So jy lees van hierdie groot groep mense wat Yeshua gevolg het, en dit sê vir ons ook hoekom hulle vir Yeshua gevolg het. Johannes sê duidelik, hulle het vir Yeshua gevolg as gevolg van die wonderwerke. Hulle wou die wonderwerke sien waar word. Hulle was daar vir die show, vir dit wat hulle kan uitkry. So voed en genees Yeshua ook duisende toe. En soos tyd verby loop, word die mense weer honger. En in plaas dat Yeshua gratis kos voorsien, sê Yeshua, ek gee hulle myself.
Ja, Yeshua sê in Johannes 6 vers 35, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie, wie in my glo sal nooit dors kry nie, vir die mense was dit nie genoeg nie. Van daardie punt af het hulle omgedraai en hom verder nie meer gevolg nie. Die vraag is, volg jy Yeshua net vir die wonderwerke? Want ja, hy is 'n God van wonders. Of volg jy Yeshua omdat jy vir hom lief is? Ek wil jou vandag aanmoedig, kies om hom te dien en te aanbid en te gehoorsaam omdat jy hom lief het en omdat jy sy bruid wil wees, want hy kom haal sy bruid binnenkort. Paulus sê ons met mekaar met drie woorde bemoedig. Hy sê, hoor wat sê Paulus? Paulus sê in 1 Tessalonisense 4 vers 16 tot 18, want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig dan mekaar met hierdie woorde. Wees bemoedig met hierdie woorde om hom lief te en om hom te dien en om hom te gehoorsaam, om hom te aanbid omdat jy hom liefhet, want hy kom binnekort. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir u woord. Ja Vader, u is die God van die onmoontlike. Niks is vir u onmoontlik nie. Ons eer u, Abba. Vader, ek wil u dien met my hele hart en met my hele siel, my hele verstand. Ja Vader, I give it all to you. Ek gee my alles vir u. Hier is ek, Abba. Ek wil u dien omdat ek u liefhet. Nie vir dit wat ek kan uitkry nie. Ek vertrou u is die God wat voorsien. Ek wil saam met u hand aan hand wandel in intimiteit. U is 'n awesome God. Ek eer u, Abba Vader. Ek loof u en ek prys u. Ek bid dit alles in Yeshua Messie se naam, die seun van Yahweh. Shalom, Shabbat Shalom.